Hallo ouers van babas. Julle is in 'n wonderlike nuwe fase van die lewe. Julle het die voorreg om 'n kind groot te maak. By KRUIN weet ons hierdie verantwoordelikheid kan soms groot en selfs 'n bietjie oorweldigend wees. Want as ouer wil jy die beste doen en hê vir jou kind se ontwikkeling. Daarom wil ons jou help en bied ons by ons besige bytjie Bababediening al die nodige aktiwiteite aan vir jou kind se sensoriese ontwikkeling en stimulasie en vir die vestiging van 'n vaste geloofsbasis. In hierdie video gaan ons vir julle so 'n kykie gee van wat ons op 'n Sondag by die besige bytjie Bababediening doen. En dan gaan Dr. Felix Krog, wat 'n mediese dokter is en ook 'n ouer wie se kinders by besige bytjies was, vir julle vertel hoekom dit vir julle kinders so belangrik en nodig is. En wat daar aangebied word vir julle kinders regtig kan help. Kyk gerus na hierdie video. Goed, hallo aan al die maatjies. Gaan ons gaga vir mekaar hallo sê. Is julle reg, Skyler? Ek gaan ons 1 2 3. Hallo, hallo, hallo. Dis goed om jou te sien. Hallo, hallo, hallo. Dis goed om jou te sien. Hallo, hallo, hallo. Ons gaan leer van God. Dit is so lekker om julle te sien. Hallo. Goed, kom ons kyk. Ons leer vandag dat God het alles gemaak wat mooi is. So ek gaan gou vir julle 'n versie lees hier uit die Bybel uit. Genesis 1. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. God het alles gemaak op die aarde, nê? Alles wat mooi is. Maar voor ons nou by ons tema uitkom, gaan ons nou eers bietjie sing. Is julle reg vir sing, Skyler? Skit, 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 baie mooi. Skit, Skyler. Op, af, op, af. Loof om met die hart. Loof om met die klinkende simbale. Alles wat asem het, loof met die alles wat asem het, loof, loof die Heer. Baie mooi, op die vloer. Prys om met die hart. Prys om met die hemel en op aarde. Alles wat asem het, loof, loof die Heer. Alles wat asem het, loof. Hallo allemaal, ek is Dr. Felix Krog. En vandag wil ons vir jou vertel hoekom dit belangrik is om jou baba besige bytjies toe te noem. Vandag het ek vir jou 'n vraag, as pa en ook as mediese dokter. Het jy al ooit gewonder hoekom ander kinders van ander ouers altyd so intelligent lyk? Of hoekom het die ander kinders altyd sulke goeie maniere? Het jy al gewonder, hoe kan jy jou kind se volle potensiaal ontwikkel? Die antwoord lê in navorsing. Ja, navorsing wat al reeds in 1840 deur Charles Darwin gedoen is. En wie dink julle was sy eie proefkonyne? Niemand anders as sy eie kinders nie. Sedertdien het navorsers al meer as 2600 studies gepubliseer op hierdie interessante onderwerp. Meer as 60000 kinders is al ondersoek en dit het gebeur in meer as 24 verskillende lande. Inteendeel is dit so belangrik dat die Amerikaanse regering al reeds $9 biljoen ten bate van hierdie onderwerp geskenk het. Baie navorsers voel so sterk oor hierdie onderwerp in die eerste 0 tot 5 jaar van 'n kind se lewe dat hulle dit as ware die vormingsjare gedoop het. Het jy geweet dat jou kind se persoonlikheid wat hy eendag as volwassene gaan hê, reeds in hierdie tydperk vasgelê word? Maar daar is nuwe navorsing wat wys dat daar 'n vensterperiode is binne in hierdie belangrike tydperk, 'n tydperk wat so van kardinale belang is dat 'n mens dit nie kan mis nie. In hierdie tydperk word selfregulering geleer, sensoriese stimulasie en uitvoerende funksionering. Weet julle dalk wat hierdie tydperk is? Dit is die tydperk van 6 maande tot 2 jaar. En weet jy wanneer jy jou kind met besige bytjies toe bring? Jy's reg. In hierdie selfde tydperk van 6 maande tot 2 jaar. Dit is nie net bloot toeval nie. Dit is so ontwerp
Dit is nie net 'n klasie wat jou kind besig hou nie. Elke aktiwiteit in hierdie klasie staan op baie navorsing en elke ding wat gedoen word is met die doel om die hele spektrum van vroeë kinderontwikkeling aan te spreek. En laastens op 'n ligter noot het ons daarom ook iets vir jou. Die konsep van berre die speelgoed word vasgelê en dit sal definitief 'n positiewe impak op jou lewe hê. Daarom wil ons jou uitnooi vandag om hierdie tyd uit te koop en in jou kind se toekoms te belê en om jou kind tot sy volle potensiaal te ontwikkel.